It's right. Dr. Rulli van der Spy, wat van die lucht laat val op die skrif, vanmiddag oor 'n baie interessante onderwerp, die hoekom van die uitgediende wet. Ja, ons lees baie keer die wet, of baie keer word die wet nie meer gelees in die kerk nie, maar vandag praat Dr. Rulli van der Spy oor die hoekom van die uitgediende wet. Nou ja, Rulli, jy moet vir ons mooi verduidelik wat bedoel jy by die uitgediende wet. Goeiemiddag. Marag luisteraars, Marag Willem. Ja, ek sal 'n bietjie my gedagtes daar uitlig. Ek wil graag net vir julle een ding deel. Weet jy, ek het daar in Rusland in daardie groot kathedrale ingestap en opgekyk na hierdie hoë dak en die sonstrale gesien wat daar van bo af kom en iets ervaar van die heiligheid van God. God is groot, God is geweldig, God is onbeperk, jy kan hom nie meet nie. En in so hoë kathedraal met sulke hoë pilare, wat die son so van boof inskyn, dan ervaar mens iets daarvan. En niemand hoef 'n woord te sê nie, maar jy staan voor die heilige God. En dis nie baie wat mens daardie ervaring kry nie. En jy kry dit nie in baie kerke nie, want ons kerke is nie so gebou nie, en nie so ontwerp nie. En hierdie heiligheid van God wat mens so in 'n oomblik of twee kan ervaar, ietsie daarvan, dink ek, is iets wat vir ons in groot mate verlore gegaan het. Ons gaan baie keer in God se ruimte in, en ons soek vir God en ons aanbid vir God, maar daar's tog verskillende ervarings as ons in God se ruimte in beweeg. En hierdie dinge, hierdie aspekte is baie belangrik as ons dan na die 10 gebooie gaan kyk en die vraag vra, is die 10 gebooie uitgedien? Net oor jou ervaring nou in Rusland by die groot kathedraal, as die mense in die groot kathedrale met die hoë dakke, dan word die mens werklik oor die intensiteit van die prag en praal partykeer net en van die grootsheid aan die ander kant bewus van God se grootheid. Maar Rulie, is dit nie te veel oordrewe dat die mens nou so baie geld en tyd moet spandeer aan 'n gebou? En of is dit die moeite werd? Of is dit maar beter om 'n nederige byna kerkgebou te bou waar ons nou nie so baie geld en tyd so spandeer nie? Hoe dink jy, hoe moet ons daaroor dink? Sommer net, is nie regtig jou tema vanmiddag nie, maar vra jou. Ja, weet jy, daai gebou dien 'n geweldige doel, speel 'n geweldige groot rol om mense vir God te laat ervaar. Jy voel klein as jy in so 'n gebou staan. As jy nou die pilaar langs jou kyk en sien hy's 10, 20 meter hoog, dan het jy ervarings wat jy nie in 'n klein gebouwkie maklik ervaar nie. Ja, ek weet, kerke is kleiner en groter, maar ons het ook maar groot kerke gebou. Op Facebook is ek op 'n groep van kerkgebou in Suid-Afrika, en daar is kerkgebou wat baie groot is, baie hoog is, en ek dink hulle wou ook iets van daardie grootheid van God vasvang, of 'n ruimte skep om God te ontmoet, en ek dink dit is belangrik. En ek wil amper sê, Willem, kan jy nou geld daarop plaas, 'n beperking van geld spandering plaas om 'n ruimte te bou om God te ontmoet. Ja, wat tragies is, is dat baie van die kathedrale veral in Europa net museums is en toeriste aantreklik is. En dit pas ook by my tema van vandag. Want die hoekom van daardie kathedraal het verloor gegaan. En dit is eintlik waaroor ek vandag wil praat. Nee, baie dankie. Ja, as ek dan praat van die uitgediende gebooie, uitgediende wet, dan wil ek nie sê dis uitgedien in die Bybel, dis nou Ou Testament uitgedien nie, maar ek wil sê dis uitgedien in die samelewing. So wat se invloed het die 10 gebooie in die samelewing en in jou lewe? En dit is die fokus van my vraag oor die uitgediendheid. Die gebooie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie.
Jy mag nie valse getuienis aflê nie. Die Here jou God is die enigste God. Speel hierdie belangrike wette nog 'n rol in ons samelewing of is dit uitgedien? Veral die eerste een, jy mag nie steel nie. Julle weet, ek het myself vir myself dit herformuleer en sê die morele standaard vandag is nie meer jy mag nie meer steel nie. Die morele standaard in ons land is vandag so, jy kan vat wat jy kan vat. En dit is hoe ver hierdie gebod afgebreek is. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Soveel mense het geen probleem om met 2, 3, 4, 5, 6 mans, vrouens saam te slaap nie. Dit is ongelooflik hoe dit krag verloor. Jy mag nie vals getuies af lê nie. Net juist laas week was daar weer iemand in die nuus gewees wat die hoof is van 'n finansiële instelling van 'n groot fonds van 'n staatsfonds oor pensioene wat nie 'n enkele wettige kwalifikasie het nie en hy het gesê dat hy dit het. Hy het valse getuies afgelê oor sy kwalifikasies. En dis nie die enigste ou nie. Ons hoor dit elke maand of 3. En so kan ons aangaan. Om die waarheid te praat is nie meer 'n morele belangrikheid in ons samelewing nie. Die Here God is die enigste God. Ja, en nog min het ek in my lewe so baie mense gehoor dat hulle deesdae sê ek glo nie meer in God nie. Ek is 'n ateïs. Ja. So dit lyk letterlik vir my of die 10 gebooie uitgedien is in die samelewing. Ja, kom ons stap dan aan. Nou wil ek 'n vraag vra. As ons nou hierdie 10 gebooie het, as ek nou dit wat ek nou genoem het, sê nou ons kom nou al hierdie goeders na, een vir een. Sal God tevrede wees as ons al hierdie wette nakom? Is dit wat God wil hê? Want God hê, jy moet die waarheid praat. Want God hê, jy moenie steel nie, jy moenie egbreek nie, jy moenie vals getuienis nie. Is dit die doel? Is dit die fokus van die wet? Want miskien is dit die probleem, dat dit die fokus is of was. En nou het ons net nie meer daai fokus nie. Ons stel nie meer belang daarin nie, want hierdie wette is nou uitgedien. Maar weet julle, dis my baie interessant toe ek vir myself hierdie vraag begin afraak. Dus sien ek, Jesus het eintlik hierdie vraag geantwoord. As ek vra, sal God tevrede wees as ons al die wette nakom? Toe antwoord Jesus hierdie vraag in Lukas 18. Nou as jy jou Bybel het, gou wil kyk daarna, gaan Lukas 18 van vers 18, 20 en 21 lees. Dan sien ons hoe antwoord Jesus hierdie vraag. Is dit goed genoeg as ons hierdie wette nakom? Lukas 18 vers 18. 'n Man van aansien het aan Jesus die vraag gestel. Goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Vers 20. Jy ken al die gebooie. Jesus antwoord en sê, jy ken al die gebooie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis gee nie. Eer jou vader en jou moeder. En toe wat antwoord hierdie ryk man, die man van aansien? Hy sê, maar hy antwoord, al hierdie dinge het ek van my kinderdae af onderhou. Nou, julle wat die storie ken, was Jesus tevrede met sy antwoord? Willem, was Jesus tevrede dat die ou nou so goeie lewe lei en al hierdie gebooie van sy kinderdae af onderhou? Ek dink Jesus was aan die een kant baie dankbaar oor hierdie stuk antwoord, maar weet jy, sy reaksie hierop wys vir ons dat dit nie die essensie, die doel is, jy het genoem die fokus van die nakoming van die wet is nie. Jy het dit nou gesê en Jesus het vir ons met die res van die gesprek dit baie, baie duidelik onderstreep. Goed, jy het 'n mooi woord gebruik, dit is nie die essensie van die wet om net die wette na te kom nie, om te kan aftik, tik, ek het dit gedoen, tik, ek het hierdie wet nagekom, tik, ek het hierdie wet nagekom. En ons sien dit in 'n paar maniere in die skrif nie, want Jesus sê as jy een van hierdie gebooie dan as wat jy nie kan aftik nie, aan een gebod skuldig is, dan is jy eintlik aan almal skuldig, want jy is skuldig, jy is jy sondaar. Dit maak nie saak aan watter een jy skuldig is nie. So ek wil sê in God se eksamen, as jy 9 uit die 10 slaag, is jy sondaar. Jy is 'n klein sondaar, groot sondaar, wat is sondaar? Ja. En hierdie ryk man in Lukas 18
het wat gesê het, ek het al hierdie gebooie nagekom vir my kinderdae af. En luister toe wat antwoord Jesus in Lukas 18 vers 22. Toe Jesus dit hoor, sê hy vir hom, een ding kom jy kort, gaan verkoop alles wat jy het en deel die geld aan die armes uit. Dan sal jy 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. So het Jesus vir hom gesê, jy's te ryk? Ek dink nie so nie. Jesus het met hierdie voorbeeld, met hierdie uitdaging, eintlik sy hart getoets. En dis die probleem. Hierdie ou se hart was nie reg nie. Hierdie ou het letterlik die blokkies afgetik, klik, tik, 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 tik. Ek het al die goed gedoen. Maar sy hart was nie reg nie. En dit was Jesus se manier om te sê, jou hart is nie reg nie. Jy het nie jou naaste lief soos jouself nie. Dit was my baie interessant. So, dis nie goed genoeg om al die wette na te kom nie. Jy moet jou hart regmaak in die proses. So, hoekom het die wette nie meer krag in ons samelewing nie? Want mense se harte is nie reg nie. Nou, kom ons blaai 'n bietjie terug na die Ou Testament toe, daar waar die wet vir ons gegee is. Nou, waar is die wet gegee? Die wet is gegee natuurlik in Eksodus 20. Eksodus 20. Maar wat vir my belangrik is, is die stukkie voor Eksodus 20. Of Eksodus 19, waar hulle gereed gemaak het om hierdie wet te kry, te ontvang. So, God het met Moses gepraat, hy was op die berg, hy is op en af en op en af, ek weet nie hoeveel keer nie, dit lyk vir my 'n hele paar keer, ek wonder of hy baie moeg was op daai stadium, want hy was oor die 80 jaar oud gewees, maar God sê toe op 'n stadium vir hom, maak gereed om die wet ontvang, en sê vir die volk, ek geef hulle 3 dae om hulle gereed te maak, want hulle moet van my, die heilige God af, die wet ontvang. En dit is baie belangrik. So, kom ons blaai na Eksodus 19. So, dis my skriflesing dan van vandag. Eksodus 19. Nou, eintlik sal ek graag van vers 1 nou wil lees, maar dit is 'n baie lang hoofstuk. In vers 1 staan daar, en 3 maande na hulle uit Egipte gekom het, het hulle nou basies by Sinaï berg aangekom en die goed gedoen. En onthou, hierdie mense was in Egipte gewees, hulle het nie God goed geken nie. En hier kom God nou, en hy openbaar homself aan die volk. So Willem, kan ek vir jou vra, asseblief om Eksodus 19 vers 9, 10 en 11 te lees, dan sal ek so 'n bietjie verder op lees, asseblief. En dit is nou waar die volk, waar Moses met God gepraat het en God met Moses gepraat het en die volk hulle gereed moes maak om die wet te ontvang. Genesis, ag Eksodus 19 vers 9 tot 11 asseblief. Toe die Here vir Moses gesê, ek kom na jou toe in 'n donderwolk. Die volk sal my kan hoor wanneer ek met jou praat en dan sal hulle altyd vertroue in jou hê. Toe Moses alles wat die volk geantwoord het aan die Here gaan meedeel het, het die Here ook nog vir hom gesê: "Gaan terug na die volk toe. Laat hulle hulle vandag en môre reinig en laat hulle hulle klere was. Hulle moet oormôre gereed wees, want dan sal ek, die Here, na Sinaï berg toe afkom voor die oë van die hele volk." Goed. En dan gaan ek verder van vers 16 af. Eksodus 19 vers 16, 17, 18, 19 daarop, ja. Met dagbreek op die 3de dag was daar donderslae, weerligte, 'n donker wolk op die berg. Daar was ook die sterk, helder klank van die ramshoring. Die hele volk het in die kamp gebewe. Toe het Moses hulle uit die kamp laat uitgaan om voor God te gaan verskyn. En hulle het by die voet van die berg gaan staan. So ek dink dit was nou nogal 'n ding gewees het. Hulle was reeds daar in hulle kamp, bietjie verder af. En ten spyte daarvan het hulle al klaar, ek wil sê hulle het broeke gebewe. En nou sê Moses, kom bietjie nader, toe gaan ons tot by die berg. Vers 18. Die hele Sinaï berg het begin rook toe die Here in vuur daarop afkom. Die rook het opgetrek soos die rook van oond. Die hele berg het ook geweldig geskud. En die geluid van die ramshoring het al hoe harder en harder geword. Moses het gepraat en God het hom in donderslae geantwoord. So ek dink hierdie ouens was verskrik geweest.
tot in hulle diepste binneste wese. Nou eerste keer miskien wat hulle vir God ontmoet. Hulle het altyd gehoor Moses praat namens God. En nou kan presies sien hulle God in aanhalingstekens vir die eerste keer. So wat dink jy was die volk se ervaring? Ek dink hulle was hooglang bang geweest. En interessant, dit was so erg geweest in die Nuwe Testament word beskryf wat hulle ervaar het. So as jy wil, kan jy dan saam met my blaai na Hebreërs 12 toe. Hebreërs 12 van vers 18 tot 21. En hier word weer met die volk Israel gepraat. Nou hier gaan dit nou na terugkyk oor die offers, terugkyk na die priesterskap, terugkyk na die hele proses. En die skrywer in Hebreërs troos hulle so half die volk Israel deur vir hulle te sê, Hebreërs 12 vers 18. Julle het immers nie gekom by 'n tasbare berg met brandende vuur, donker wolke, duisternis, stormwind, trompetgeskal en geklank van woorde nie. Hulle wat dit gehoor het gesmeek dat geen woord meer tot hulle gerig moes word nie. Die bevel dat selfs 'n dier wat in die berg raak met klippe doodgegooi moet word, was vir hulle ondraaglik. So angswekkend was die verskynsel dat Moses self uitgeroep het: "Ek sidder van angs." Ja, ek dink regtig die volk het iets van God se heiligheid daar ervaar wat ons nie ervaar nie. Nou, ek wil net oor hierdie gedeelte vir jou vra. As die Hebreërs skrywer dan sê julle het immers nie gekom by 'n tastbare berg met brandende vuur, donderwolke, duisternis, stormwind, trompetgeskal en geklank van woorde nie. Is dit beter vir hulle om dit nie te beleef het nie? Of sou dit vir hulle dalk beter gewees het om dit te beleef? Al was hulle bang, soos Moses, maar om die grootheid en die almag van die Here te beleef, het tog sekerlik groot waarde ook. Ja, ek dink God het, ek wil amper sê, een keer verskyn en wou gehad het hierdie vrees, hierdie respek, hierdie ontzag moes voortgaan, voordra. Ja, hierdie mense het hulle boegram geskrik, hulle het gestaan en bewe vir hierdie geweldige klank en donderwolke en stormwind en alles wat daarmee gepaard gegaan het. En miskien wou God gehad het dat hierdie ontzag deur die jare, deur die volk, deur die geskiedenis daarmee samesgaan, maar dit het nie. Dit het nie vir hulle nie, dit het nie vir ons nie. Maar dit bring my eintlik juist by die volgende punt wat ek wil sê. Hoekom het die wet nie meer krag nie? En ek dink dis presies dit wat jy nou gevra het, Willem. Want die wetgewer was so ontzaglik groot, heilig, geweldig, almagtig, wat die eerste mense die wet nagekom het. Maar ons het dit nie ervaar nie. Ons het dit nie gesien nie. Nou wil ek by jou, luisteraar, wil vir jou 'n interessante voorbeeld gee, 'n vraag vra. Hoekom oortree jy nie jou pa of jou skoolhoofse reëls nie, nê? Hoekom het jy nie jou pa of jou skoolhoofse reëls oortree nie? Hoekom nie? Uit vrees, uit respek. Ek weet nie of jy so skool of gehad het nie, of jy so pa gehad het nie. Willem, ek het al gehoor by jou dat jy nogal ontzag vir jou pa gehad het. Ja, Roelie, weet, ek het 'n wonderlike pa gehad vir myself, kan net vir myself praat, en hy was besadig alles, maar ek het 'n groot respek vir hom gehad. Jy weet, as hy my gestuur het, het ek letterlik gedraf om sy bevel te gaan uitvoer. Maar ek was nooit bang vir hom nie, want ek was nie bang hy slaan my onnodig of maar doen iets onbehoorliks aan my nie. Maar die feit dat ek so baie respek vir hom gehad het. Ja, en miskien 'n stukkie bang want hy was 'n indrukwekkende man, hy was 'n sterk man en hy het ook sy gesag teenoor sy kinders of teenoor my goed uitgehanteer sonder om oordadig daarmee te wees. So bang, ek weet nie of dit heeltemal die regte woord is wat ek sal gebruik vir my pa nie, maar aan die ander kant ek seker 'n stuk daarvan
Maar Rulie, die een ding wat ek weet is, sou ek van sy reëls oortree en hy's nie gelukkig daarmee nie. Natuurlik sou hy nie wees nie, want hy was 'n baie konsekwente man ook gewees, gelukkig. Maar as hy dan en hy was nie gelukkig nie en ons verhouding versuur, dan was dit vir my 'n dilemma. Jy weet, ek wou amper sê ek kon my liewer ter pak slag gegee het. Dan is het oor en verby, ek het my straf gevat en weggeloop. Maar as daar 'n stuk ongelukkigheid is in ons verhouding wat nie uitgepraat of uitgemaak is nie. O, dit was my baie sleg. Ja. Ek dink ek beleef dit nou nog, jy weet self, in my verhouding met in my huwelik. As daar iets is wat nie uitgemaak is tussen my en my vrou nie, dit slegter is wat sy seker maar liewer stree jou skel of sleg sê of iets dat dit klaar verby. Maar jy weet as daar iets so hangende in die lug is en die lug is nie skoon nie, ja, dit is ja. ek dink dit is die gevolg van jy weet laat mense nie iemand anders respekteer of ander mense se wense, wette as jy wil respekteer nie. Ja. Ja, dankie Willem. Jy het net twee dinge genoem. Die een is hierdie vrees, respek, ontzag. Ek wil self maar sê, jy is banger vir jou pa in die hoof as om in te gee vir die sonde of die verkeerde dinge. En dit Ja, verwyk jy verseker. dit daai ding wat jy in die begin gesê het, net nou net gesê het. Hierdie volk het meer vrees vir God gehad as wat hulle lus was om sonde te doen. En Spreuke het ook sulke Spreuke wat sê nee, die vrees vir die pak sla maak dat jy nie eens aan die sonde dink nie. En dis letterlik waaroor hierdie tipe van goeders gaan. Maar hierdie ontzag, en ek dink dis die mooi woord wat ons daarmee gebruik, die vrees, die respek, die ontzag vir God het verlore gegaan. En daarom het God se wette irrelevant geword, het dit nie meer gesag nie. Nou, ek het 'n boek gelees. Die boek se naam is Start With Why deur Simon Sinek. Nou hierdie ou praat baie op YouTube en ander plekke ook en hy's 'n mens wat maatskappye lei om by hulle doel, by hulle fokus te bly. En hy sê dit baie dikwels dat mens baie makliker na die wat kyk, dit wat die maatskappy doen en hoe die maatskappy dit doen as die hoekom 'n maatskappy dit doen. En as jy 'n maatskappy iets doen omdat dit goed is vir die samelewing, goed is vir die mens, goed is vir iets anders, dan gaan mense baie keer dit koop. Al is dit baie keer duurder of moeiliker verkrygbaar, gaan hulle dit soek want die why, die hoekom is reg. Die basis, die fundament, die essensie, die grondrede. En nou vra ek, kan mens sulke reëls toepas op die woord van God, op God, op die skrif? En dit is nogal interessant om daarna te kyk, nee. Begin met die hoekom. Begin met die hoekom. Nou, ek wil dit vir jou vra wat luister. Hoekom kom jy kerk toe? Hoekom lees jy Bybel? Hoekom onderhou jy die wet? Hoekom sing ons? Hoekom sing jy in die kerk? Hoekom doen ons die dinge? Nou, as jou antwoord is, ons sing lekker, of die erediens bou my op, ek leer iets elke Sondag by die kerk, nee, dan gaan dit eintlik alles oor myself. En sonder dat ek weet, het ek die hoekom vergeet, die why, het ek 'n bietjie die pot misgesit. Want hierdie goeters wys dan, ek dien die Here God, terwyl vir myself. En ek dink, dit is die gevaar wat ons het in ons samelewing, dat so baie mense die Here God gedien het, terwyl van hulle self. En COVID het vir ons gewys, oh ja, ek hoef nou nie meer te gaan nie, jy weet, dit maak nou nie soveel verskil aan my as ek nie gaan nie. En dis interessant as daar sulke krisisse kom, hoe ons die essensie van die ding kan weet. Maar ek wil teruggaan en sê, God begin by hoekom. Waar kry ek dit? Hoekom sê ek God begin by hoekom? Nou, die hoekom van die 10 gebooie lyk as volg. En ons het nou hoofstuk 19 in Eksodus gelees, waar God homself voorgestel het as die geweldige, almagtige, grote, heilige God. En dan gee hy net in die volgende hoofstuk vir hierdie mense, want hulle moes gereed gemaak het om die wet te ontvang. En wat sê die wet? Die wet sê,
Ek is die Here jou God. Goed, wat hy jou uit Egipte laat uit die slawerny gelei het. Maar basies, ek is die Here jou God. Ek is die heilige God. En daarom mag jy geen ander gode naas my hê nie. Daarom mag jy geen afgode hê nie. Daarom moet jy nie my naam misbruik nie. Daarom moet jy my Sabbatdag hou, my dag hou, omdat ek God is. En ek dink dit is die hoekom van God, dis die hoekom van die 10 gebooie, omdat die Here God is. Dit is die hoekom. En dan gaan dit baie baie sterk oor God. En daarom is die eerste 4 gebooie oor God. Dis nie oor my nie, dis nie oor my medemens nie, oor my naaste nie. Dit gaan oor God. En ek dink dit is geweldig belangrik. Die hoekom van die 10 gebooie is omdat God God is. En daar staan ek is die Here jou God. Daai woord Here daar is Yahweh. Ek is Yahweh God. Nou Yahweh is die God wat is. Hy het vir Moses gesê, sê vir Farao, ek is, ek was, ek sal wees. In ander woorde, die ewige God. In my vertaling skryf ek Yahweh as die ewige God. So ek is die ewige God, die God wat vir ewig daar is. En daar's niemand soos ek. Daaroor kan jy geen ander god probeer dien nie, want daar is niemand soos ek. Daarom mag jy geen ander god in my plek plaas nie. Daarom mag jy nie my naam misbruik of 'n ander naam gebruik nie. En daarom moet jy my dag heilig. Dit gaan net oor God. Dit is die essensie. Dis die why, dis die hoekom van die 10 gebooie. En as ons dan aanblaai van hierdie eerste punt af wat oor die vrees, die respek, die ontzag van God gaan, dan kom ons by die tweede deel en sien, hierdie respek vir God vloei oor na respek vir jou naaste. Nou die Matteus 22 som die wet op deur te sê, jy moet jou God lief hê en jou naaste soos jouself. En dis eintlik waaroor dit hier gaan. Vrees God, ons gee respekteer God in die eerste plek en dan respekteer jou naaste soos jouself. As jy dan weet dat die Here God God is, die ewige God is, en respek vir hom het, dan sal jy ook vir jouself en jou medemens respek hê, as jy hulle ook respekteer. Dan as jy jou mense om jou respekteer, dan sal jy jou vader en jou moeder eer. Dan sal jy nie moord pleeg nie, ander mens doodslaan nie. Dan sal jy nie egbreek pleeg nie. Jy sal ander mense se huwelike eer. Jy sal nie ander mense se goed steel nie. Jy sal hulle goed respekteer. Jy sal nie lieg vir en oor ander mense nie. Jy sal hulle respekteer. En jy sal nie ander mense se goed begeer nie. So dit is so 'n natuurlike uitvloeisel dat as ons by die hoekom begin, omdat die Here God God is en heilig is, dan sal ons hierdie goeders doen. En dan tikkel ons nie nou meer al die blokkies af 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ek het al die goedjies gedoen van my kinderdae af nie. Dan tik ons net een blokkie af. Wat sê hoekom doen ek dit? Omdat ek die Here God vrees, respekteer en ontzag het vir hom. Dit is hoekom. Dit is die hoekom van die 10 gebooie. Roelie, ek wil tog vra, balanseer 'n bietjie vir ons die twee gedeeltes van die wet tussen vrees God en respekteer jou naaste. Het ons gelees uit Lukas 18 van die ryk jong man of die gesiene man wat die Here vir hom die eerste deel van die wet gee en hy uitdaag en sê jy ken die wet en hy noem dan hier 'n paar dinge. En dan sê hy ek het dit alles gedoen, al die deel wat gaan oor sy verhouding en vrees teenoor die Here spesifiek. En dan kom die Here en hy sê my gaan verkoop jou goed en gee dit vir jou naaste. En dan gaan dit daaroor dat hy moet genoegsaam gaan uitdeel en nie verknog wees aan homself nie, maar ook vir sy naaste moet gee. Want die Here wil sekerlik nie hê noodwendig almal moet alles weggee nie. Maar hy wou hierdie man toets om te kyk of hy genoegsaam sal uitdeel vir sy naaste. Nou, hoe balanseer die twee? Is vrees vir God groter om dit eerste? Jy het gesê dit loop oor na respek vir jou naaste, kom die een eerste en dan die ander een tweede, of is hulle gelyk? Christus het toch gesê, ja, wat gelyk staan.
Ek dink nie hulle is gelyk nie. Ek dink nie hulle is eweredig nie. Ek dink voel baie sterk daardie eerste een, jou verhouding met God moet reg wees. Jy moet God respekteer, jy moet God eer, jy moet God ken as God, dien as God. En as jy God dien as God, as die heilige God, dan sal jy die ander respekteer. Dan sal jy al die ander dinge doen. So die hoekom is die essensie. Dit is die beginpunt. Ek kan nie begin deur te sê o, ek het nog nooit rondgeslaap nie. Ek het nog nooit iemand se goed gesteel nie. Ek het nog nooit gejok nie. Ek het nog nooit iemand doodgemaak nie. En daarom is dit 'n goeie manier om God te dien nie. Daarom dien ek nou God reg nie. Dis verkeerd om. Dit is nie reg nie. Dit is slegs reg as jy sê ek het my lewe aan die Here God gegee. Ek respekteer hom, eer hom, het ontzag vir hom. Ek stel hom eerste. Ek het 'n verhouding met hom en ek wil ook 'n goeie verhouding dan met my naaste hê. So dit is hoe die goed uitvloei. Die een So Christus het eintlik vir ons baie reg geantwoord en ons vertaling is baie mooi, jy weet, dat die tweede deel gelyk staan. Maar dit is die tweede deel. Respekteer jou naaste. Verskoning. Maar dit staan gelyk aan, maar dit volg op die eerste een. Dis die tweede. Maar dit is gelyk. So dis nie regtig minder waardig nie, maar dis die tweede een wat naast die eerste een staan. Ja, En dan as ek nou na hierdie boek van Simon Simon gaan, my alwoorde na besigheidsprinsipe, dan is die eerste vier gebooie gaan rondom die hoekom. En die tweede klomp, die laaste ses, gaan oor die wat en die hoe. So, as ek dan God eer, dis my hoekom, ek eer God. Wat moet ek dan doen? Dan moet ek my vader en moeder eer, dan moet ek nie egspreek pleeg nie, dan moet ek nie steel nie. Dis die wat. En hoe doen ek dit? Daar kan ek nou baie maniere dan begin sê. Ek eer my vader en my moeder deur gereeld vir te gaan kuier. Deur gereeld my ma te bel wat in die ouer huis is. Of ek respekteer mense se lewens. Ek respekteer mense se goeders. En so aan. So die hoe is een manier van die wat ek doen, omdat die hoekom eerste deur God geplaas is. Die hoekom my verhouding met God. En die tweede deel is dan gelyk daaraan in die sin van dit wys vir my dat my hoekom reg is. In daardie opsig is die tweede deel, sal ek sê, gelyk aan die eerste deel. Dit wys eintlik uit of my hoekom reg is of nie. Baie dankie. Goed, nee, ek wou net die konklusie maak of trek dan as jy mens dit sou omruil, het jy dit definitief verkeerd. As jy sê ek doen al hierdie goeders en dit wys dat ek God lief het, dan is dit nie reg nie. Ja. En dit is wat daardie ryk man in Lukas 18 gedoen het. Hy het by die agterkant begin. Ek doen al hierdie goeders teenoor my naaste. So dit wys ek is 'n goeie ou. En dit is nie reg nie, want hy het glad nie die hoekom gehad en God deur Jesus Christus het hom getoets deur te sê, doen nou hierdie ding wat vir jou moeilik is, te sien of jou hart reg is. Dit is die toets wat Jesus vir hom neergelê het. Ek wil begin afsluit deur te vra, ervaar jy nog God se heiligheid in jou verhouding met hom? En ek dink Willem het dit baie mooi uitgelig, dat hierdie goeders eintlik gaan oor 'n verhouding met God. Die hoekom? God is heilig en ek het 'n verhouding met hierdie heilige God. En hierdie wette wys dan of my verhouding met God nog reg is. Dis wat ek vir jou vir myself dan ook moet vra. So bewe jy nog soms as jy van die heiligheid van God, van Jesus lees? En dan wil ek 'n interessante vragies vra. Ervaar jy nog soms dat God heilig is? Maar miskien moet ek 'n volgende stap gaan en sê, ervaar jy nog soms hoe heilig God is? En ek dink dit is baie belangrik, hierdie twee vrae wat ons vir mekaar moet vra. Goed. Dit bring my by die einde. Miskien is die ruimte waarin jy die heiligheid van God ervaar anderste as die ruimte van die Russiese Ortodokse Kerk of die kathedraal of katolieke of wat ook al.
Maar jy moet 'n plek hê waar jy die heiligheid van God ervaar, wat jou by Jesus uitbring en die kruis uitbring. Dit is lydingstyd. Dit is Lent, né? Ons gereedmaking vir die heiliging vir die lyding van Christus vir die Paasnaweek. As ons die verhouding met God reg is, dan besef ons God se hoekom is so sterk uitgewys in die wat dat hy sy seun gegee het dat ons ook heilig kan wees. En nou moet ons ons lewens teruggee dat ons ook heilig kan wees. En dit is nogal 'n belangrike praktiese uitvloeisel uit die heiligheid van God deur die wet. En God se dade dat hy wys sy wat en sy hoe het net bevestig dit wat hy in die eerste deel gesê het. Rulie, voor jy jou laaste woord sê, ek dink die kern van 'n stuk van jou praatjie vandag is, jy weet, kom daarop neer dat die Here vir die volk wou wys en vandag miskien vir my en vir die luisteraars wil wys hoe groot hy is. En dat ons nie noodwendig net moet bang wees om weg te hardloop nie, maar bang wees in die sin van dat ons besef ons kan nie in sy teenwoordigheid net instap en daar gaan op 'n hoe selfs mense soos jou ewe knie, soos jou gelyke met hom kan omgaan. Voortleef met homself nie. Dat daar 'n stuk heiligheid is wat ons ver verbygaan, wat ons so nederig hou soos vir die volk by die voet van Sinaï berg. Dat 'n mens eintlik net wil sê Moses of iemand praat jy maar met die Here want ons kan nie regtig met hom praat nie. En tog maak hy dit vir ons vandag duidelik dat hy uitnodiging sê kom na my toe. Praat met my. Maak die deur oop in jou lewe dat ek met jou kan praat, dat my gees in jou kan bly. Ons is so bevoorreg eintlik. Dit is so. Ja, daar's te veel dinge wat ek wil sê, maar mens besef hoe klein jy is as jy voor die groot heilige God staan en as ons dit dan kan deurtrek om te sien maar God het gewys hoe eg hoe waar hy is. Deur sy seun te laat sterf sodat ons daardie heiligheid kan ervaar. Dit is vir my ongelooflik dat dit so is. Nee, baie dankie Roelie. Dit is altyd lekker om te luister na jou en dan elke keer as ons van nou af die wet gaan lees of gaan hoor, gaan ons met ander ingesteldheid luister na die wet van die Here en seker maak hy's nie uitgedien in ons lewe nie. Ja. Baie dankie. Tot 'n volgende keer. Goed, baie dankie seën aan almal. Mag die Here God vir julle help dat julle ook kan fokus op daardie hoekom van die wet. Wat die Here sê, ek is die Here God. Dat die wet nie uitgedien is in jou lewe nie, maar dat die hoekom van die wet vir jou die wet waar maak, wakker maak, lewendig maak, aktief maak, relevant maak. Seën vir hierdie tyd en ook vir die lydingstyd wat voorlê.